Jy sal nie glo jy kan nog so 'n huis kry hier in Aberdeen op die suidkus. Kan of 'n 4 slaapkamerhuis wees vir onder 2 miljoen of 'n 2 slaapkamerhuis met 'n 2 slaapkamer woonstel wat almal ensuite badkamers het. Jy kan uit al die leefareas uit die see sien. As die familie kwaad is vir mekaar, kan julle almal hier op die stoep kuier sonder om in mekaar se pad te wees. As jy dink die views is mooi hier van die woonstel af, wag tot jy bo sien. Hierso is 'n dubbel garage. Hierdie alles word gebruik nou vir crafts en goed, maar net jy hier onder 'n 2 slaapkamer woonstel wat elkeen 'n ensuite badkamer het. Hierso het jy jou laaste slaapkamer met ook 'n ensuite badkamer. As jy hier opkom by die trappe, het jy mooi grys teëls amper die hele huis deur. Hierdie kant het jy 'n bar gedeelte en dan oral hier kan jy die see uitsien. Hierso het jy 'n groot oop kombuis met granietbladdens, 5 braaiers. Hierso is jou eerste gastekamer met 'n aircon en ingeboude kaste. En dan hierso 'n massive hoofslaapkamer. Hulle het sulke mooi glashoekies wat uitgebou is. Hierso is nog een waar jy kan sit en make-up doen met 'n aircon, dan 'n aantrekhoek met al die kaste, dan om die hoek 'n ensuite badkamer met 'n groot stort. Hierdie huis se stoep het 'n stoep. En dan kyk hierso wat se views kry jy hier uit. Jou swembad onder met 'n woonstel onder, met vol solar vir die huis en die woonstel. En dan nog 17.500 liter ekstra water as jy nodig het.